Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Romeine 12 vers 2 sê: En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Om te kom waar jy moet kom en om te bereik wat jy moet bereik in hierdie lewe, moet jy bereid wees om sekere dinge te verander. Wat moet verander? Wel, eerstens jou verhouding met God. Plaas God eerste. Hy wil hê jy moet slaag in dit wat jy doen. Watter goeie ouer sal dit nie wil hê vir sy kind nie? So werk aan jou verhouding met hom. Die tweede ding wat moet verander is jou denke. Het jy al ooit gedink dat niks goeds met jou sal gebeur nie? Miskien het jy selfs iets gesê soos: as ek nie verwag dat iets goeds sal gebeur nie, sal ek nie teleurgesteld wees as dit nie gebeur nie. Hierdie tipe gedagtes is struikelblokke wat ons verhoed om vorentoe te beweeg. En as Christene moet ons leer om hierdie gedagtes te beveg, want dit stem nie ooreen met wat God wil hê vir ons lewens nie. Die derde ding wat moet verander is jou perspektief. Is jy iemand wat sukses verwag binne dae, weke of maande? Want hoe groter dit is wat jy moet bereik, hoe langer sal dit heel waarskynlik neem om daar te kom. Maak dus seker dat jy realistiese verwagtinge skep vir jouself. Anders sal jy konstant in frustrasie en nederlaag leef. En dit is nie wat God wil hê vir jou lewe nie. Die vierde ding wat moet verander is jou wee. Is jy gereed om die gewoontes en struikelblokke wat tussen jou en dit staan wat jy moet bereik uit die weg te ruim? Vra jouself af: wat kan ek vandag doen wat my nader aan my doelwit sal bring? Maak nie saak hoe klein dit mag lyk nie. Onthou, sukses is die som van klein pogings wat dag in en dag uit herhaal word. Here, gee my wysheid om U leiding te volg en help my om oop te wees vir dit wat U in en deur my lewe wil doen. In Jesus naam bid ek dit. Amen.